Nou ek het nou vanmôre, en julle sal my nou nie glo nie, het ek nou hierdie nuwe gimbal van my. Ons gaan kyk of ek met hom beter kan doen as met die ander ene, maar ek moet jou sê, ja, dis 'n ding om te leer. Hier's baie knoppe en dinge wat jy kan doen. Maar nietemin, Deneysville. Wat langs deur die sal reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Pad langs. En dit is nou Deneysville. Om te dink ons het hier gebly vir 'n ruk. Many moons ago. Net sê die paai was in 'n beter toestand. Liewe genadige hel. In 500 meters, you'll arrive at Deneysville Municipality, Deneysville Business and Tourism Forum. Turn right onto Plein Street. Then turn right onto Island Street. Ja, dit is 'n, hoe sê die Engelsman, 'n closed community. Maar nietemin, hier is baie om te doen. Ons gaan oor die volgende 2 dae gaan ons vir julle redelik baie wys wat hier aangaan op hierdie plek. En ja. So, ons wag net daar vir Lynn en vir Linton. Okay, so hier is ons by die man wat ek net nou gesê het. Linton, julle sal hom onthou van die video wat ons gemaak het by Arnew en sy vroutjie Lynn. Nou Lynn is, ja, ek dink sy is die mayor of Deneysville, want as jy iets soek, dan praat jy met Lynn. Nou, ek moet vir julle sê, die plekkie van hulle, toe ek hom laas gesien het, toe ek laas hier was, was die bome nie so groot nie. En die tuin was nie so groot nie. Hy so net baie verander in 4 jaar. Ja, en Karen kruip alweer weg vir die kamera. Kom ons stap so nader, dan gaan kyk ons waar is die mayor van Deneysville? Hier kom die mayor van Deneysville. Good morning, Lynn. Hello. How are you? Well, Give me a hug. Hello. Hello. En hier is ek by Chrissy. En sy het so 'n koffieshop. Haar man werk aan karre, soos jy kan sien. En ons gaan ontmoet vir Chrissy. Soos jy kan sien, hier het sy iets van alles. Visvanggoeders. Green cake. Kyk maar hier. Kyk, ons gaan kyk of ons vir Chrissy kan ontmoet. En dit lyk vir my, sy is 'n girl wat hou van puzzles bou. Chrissy. Weet jy moet nie so weghol nie. Byt vas. Gelukkig kan ek stop en edit en aangaan so. Die Klaas, nee. As hy vir jou Het ek jou vloer vuil getrap? O, julle. Julle weet julle gaan moet edit. Chrissy, Hallo. vertel vir my van hierdie plek van jou asseblief. Ek hoor jy is die dame wat hierdie hele dorp bly maak en aan die gesels hou en maar nou verstaan ek hoekom, want nou sien ek daar teen daai muur is sulke ander plantjies en produkte. So jy moet eers dit drink of eet, ek weet nie, drink of eet jy dit en dan kan jy die puzzle bou. Man, ja, kom ek gee 'n bietjie agtergrond daar vir julle. Deneysville is 'n spesiale ou plekkie. Hier kry jy 'n verskeidenheid persoonlikhede. Nou manlief het nou al so 2 jaar lank 'n automotive shop hierso, so hy maak die motors reg en toe besluit ek na 23 jaar in die aptekerswese, ek's 'n aptekersassistent gewees. Aha. En toe besluit ek net ek gaan my chemikalievery verruil vir kruie en speserye. So en dis hoe ek toe nou in die cannabis en mushroom en natuurlike produkte geland het. En ek wil vir jou sê, ja, dis 'n Is 'n ander wêreld. Jy kry die goed en die kwaad in enige besigheid en ek wil graag met hierdie Green Candy winkel van my hier in Deneysville vir die mense kom leer oor wat kan ons doen met dit in 'n gesondheidswyse. En natuurlik toe begin ons met die idee van hoe kan ons dit nou so 'n bietjie inbring met 'n koffie en 'n teetjie. Jy weet mos, elke tannie hou van 'n koppie tee en 'n stukkie koek of 'n koffie net vir 'n bietjie 'n boeretroos. En daar's dan nou van daai lieflike goedjies in die koffie en in Jy die kan. Jy kan, maar ek doen dit nie in die koek nie en ek gaan dit ook nie doen in die koffie of in die tee as jy my nie permissie gee nie. Maar ons het 'n baie lekker reeks wat dit 'n ligte CBD in het, net om 'n bietjie die gemoed te sus. Want CBD is daar om jou angstigheid bietjie weg te vat, die gemoed rustig te hou. Jy weet, niemand lyk goed in oranje aan Correctional Services nie, Jacques. Ons almal is nie daarvoor bedoel nie. Dis nie almal se kleurskema nie. So dan het ons ook dit in 'n koffievorm. In 'n mushroom koffie, maar dis nie psilocybin nie. Daar's nie 'n hoof aan nie. Dis jou lion's mane, jou psych top, al die goeie meisies. Dan kan jy hom ook in 'n CBD kry, die koffie met 'n Arabic 'n boon. So dit is natuurlik net so lekker. Ek maak die espresso, ons maak 'n lekker koffietjie en jy gaan hier uit met 'n goeie gemoed. Selfs 'n En 'n taxi glimlag op jou mond. Absoluut, Jock. Kyk, jy kan selfs met 'n taxi voor my inry en ek gaan glimlag en sê, "You've got right of way." Kubai Marai, vat pad, skat. Dit is Karen, so. jy sal vir my van hierdie goed moet kry, hoor. Ek sal dit moet kry op die pad. So ja, en dit is hoe ek in die ding ingekom het. 'n Koffie, 'n tee en dit gee my 'n geleentheid om bietjie te gesels. Maar soos wat ek nou in Deneysville is nou al vir die laaste 6 maande, kom ek agter die gemeenskap het meer nodig. So ons het nou al boeke gekry wat 'n ruilsisteem is. Jy vat 'n boek, lees hom, bring hom terug of as jy hom wil hou, gee my net 'n ander boek terug. So dit is 'n lekker ruilsisteem. Ons het baie donasies gehad van die gemeenskap. Want wat is die een ding om demensie te werk? Jy moet jou brein aktief hou. So ons het 'n lekker puzzlebou-sisteem hier so hulle kan instap, begin bou, hulle hoef nie te bly nie, hulle kan môre weer kom en aangaan. Ek weet nie of julle nou gehoor het van Potjie wat oorlede is gister nie, die kunstenaar. Ons het nog 'n voorliefde vir sy kunswerke in puzzlevorm. Ons het sy harvest ook gedoen en ons een wat ons nou so 2 weke terug klaar gemaak het. 'n 3000 stuk. Kyk, die gemeenskap was bietjie besig, hoor. En so Ek dink is hy blaartjies vir jou aan die ander kant in die Hulle is liggies gefokus, maar nie noodwendig iets anders. Daar sy. Maar hier te kort en daar te lank. Toe kom ons agter hier's 'n vreeslike aangename klub in die dorp. The Sunshine Club, die Sonskyn Club, en jy kan nou aan hulle behoort. Daar's natuurlik vir jou sekere vereistes. Jy moet bo die ouderdom van 65 wees om 'n lid te kan wees en jy moet bietjie persoonlikheid ook hê en daar's heelwat van hulle. So hulle kom 'n bietjie, eerste Woensdag van elke maand is bingo, tweede Woensdag is praatjie dag en vergaderingtyd. Nee, jene. So daar's baie wat gebeur en ek voel ek is nie meer 'n koffieshop soos wat ek gedink het ek wil wees nie. Ek is nie 'n koffiewinkel meer nie. Ek is nou die gemeenskap se kuierhoekie. Wel, hoe anders? Ek bedoel, jy kan ons nou nie daarby verbykom nie. Natuurlik. En ek wil vir jou sê ons is ook hondevriendelik. Wat? Natuurlik. As mense hulle kinders kan bring, kan ander mense seker maar hulle honde kinders bring. Jy sien Ek my diskrimineer nie. kort. Ek diskrimineer glad nie, altyd vriendelik en welkom in my huis. En dan laaste maar nie die minste nie, het ons nou besluit om die gemeenskap te ondersteun. Want jy weet mos, in Suid-Afrika is local very lekker. So ons laat die algemene mensies wat hier in die dorp is wat bak en brou. Ek vra hulle om hulle goedjies vir my te bring, dan sal ek dit verkoop. Mary Littlewood se marmelade bring trane in jou oë, maar nie haar prys nie. Baie bekostigbaar, ekonomies reg vir jou. En soos ek sê, dat ons ietsie van alles. Ek is soos 'n snuffelwinkel en dit is eintlik nie wat ek voor begin het nie. Maar agtergekom het ek geniet dit ongelooflik lekker. Iemand wat net inkom om te kom sê, "Hallo Chris." En dan natuurlik ja, cannabis en mushrooms, die belangrikste deel waarvoor ek ingekom het. So as jy nie ietsie weet nie, kom gesels. Want daai wat hulle jou so nonsens vertel, natuurlike produkte het geen neeweffekte nie. Dis nie waar nie. Die regte natuurlike produk vir die regte persoon vir die regte situasie is daar geen probleem nie. Verkeerde produk vir die verkeerde ou vir die verkeerde ding. Nou kom ons begin nou nie komplikasies in mekaar se lewe inbring nie. So daar sê, Jacques, wat kan ek jou nog vertel behalwe dat ek hou van kuier? Nee, dit lyk vir my so. Hoeveel van daai goed gebruik jy in die oggend voor jy instap? Glad nie. Ek kan nie nou jok, ek ook nog so openlik op kamera. Nee, ek doen wel. Ek gebruik The Herbalist. Julle sal dalk, vir sommige van die ouens is die naam nou al bekend, maar ek gebruik hulle Superhuman. Rede daarvoor. Lion's mane, uit die moringa in, uit die green kratom, die white kratom. Dis als nou fancy woorde, bietjie ginseng, 'n knertsie ashwagandha. Hou die gemoed rustig, kry my brein aan die gang en natuurlik, meeste van alles, bou my immuunstelsel. Julle, daar nadat ons deur COVID is, kan nie een van ons eintlik bekostig om weer siek te wees nie. En ek wil nou nie die chemikalie wêreld los vir die natuurlike wêreld en dan pop ek nog steeds chemikalie asof dit my lewe daarvan afhang nie. Weet julle wat, ek het niks meer nodig nie. Dis kostigbaar op die R240 botteltjie. Ek kan ver kom met dit. So ja, my superhuman hou my aan die gang. Ek gaan nou nie vir jou enigsins andersins kan vertel nie. En natuurlik, soos wat ek julle al gesê het, wanneer 'n vrou bo die ouderdom van 45 is en haar hormone demone is, skop 'n mens nogal bietjie af om te sê, jy weet, my man het net drie keuses. Dove, Afpop en Martins as daai gemoed so bietjie suidwaarts gaan en dinge is nie lekker nie. En Superhuman ongelukkig is, of sal ek sê gelukkig, die produk wat my gemoed stabiel hou sonder om jou, in English the clarity, die fokus van jou brein weg te vat. En dis wat ek van hom hou. Jy kan hom van enige, so van die ouderdom van 12 af kan kinders ook gebruik. So ja, ek is nogal 'n groot voorstander vir daai ene. Hoorie, nou ek wil vir julle sê, as jy Deneysville toe kom, en jy kom maak nie by hierdie vrou 'n draai nie, het jy seker iets gemis wat jy nooit weer sal sien nie. Jy moet met haar kom gesels. Want dit is nou nogal lekker aangenaam. Jy stel nie daarin belang om op die radio te kom dalk per toeval nie? Jong, ek is baie bekommerd. Ek dink ek sal daarvan hou. Ek dink dit sal vreeslik interessant wees. Veral as jy niemand jou gesiggie kan sien nie, jy weet, nie almal van ons is gebless met 'n mooi canvas nie, jy weet. Van ons is nogal gebless miskien met iets anders, jy weet. Ek sê mos die fikste ding aan my is my mond, nie die res noodwendig nie. Ek dink dit sal nogal 'n lekker avontuur wees om te gaan wees, maar ek weet nie hoeveel kan julle edit nie. Kyk, jy gaan jou eie editing moet doen. Want ja, ek dink julle het 'n baie interessante werk. Ek dink julle sien die mees interessantste mense landwyd. Wel, ek moet vir jou sê, so ver vir die dag is jy nommer 1. Nog altyd my maat gemaak het, laat ons nou nie jong vir mekaar nie. Maar sê vir my so vorentoe, ek verstaan julle het volgende naweek is hier iets anders aan die gang vir Vadersdag. Absoluut. Ons kom agter dat mense geneig is om herhalende kreatuurtjies te wees. Jy gaan na dieselfde restaurant toe, jy ry dieselfde roete. So ons gaan nou die 20ste Junie by Anchor Creek 'n Father and Youth Day, 'n pa en jeugdag doen. Dis nou waar pa en jeug 'n spannetjie maak. Een pappa en jeug, dogter, seun, en as daar meer as een is, kan hulle saam. Dan kry jy jou sakkie met jou padkaart en jou reëls. Okay, en dan natuurlik, ek is 'n vroutjie wat hou van 'n bietjie padkos. So dan sal jy nou 'n koeldrankie en 'n ou koekie op ietsie in jou sakkie kry vir snack pack. Dan gaan jy nou op die padkaart. Is daar nou al die besighede wat deelneem aan hierdie Deneysville se wonderlike reis, of sal ek sê wedren. Nou gaan jy van winkel tot winkel gaan. Jy gaan inkom, kom ons sê die kliënt gaan inkom in my winkel en hy gaan vir my, ek gaan vir hom 'n vraagie vra, soos byvoorbeeld, hoe lank is ek al in die dorp? Nou as het hy die geleentheid om my te antwoord, jy's nou al 6 maande hier, want ek het in Desember begin. En dan antwoord hy reg, teken ek. Antwoord hy verkeerd, dan is ek daai persoon wat vir hom gaan sê, koop 'n ou ietsie, dan kan ek teken. So ondersteun ons die local besighede. Dis nou baie. So nou kry hulle die geleentheid om, nou moet jy al hierdie besighede gaan besoek. En natuurlik hardloop jy teen tyd, want vandat jou spannetjie geregistreer is by Anchor Creek, 9 uur moet jy al klaar geregistreer wees. Tot en met jy eindig is hardloop jy teen tyd. So as jy ietsie vinnig koop, teken die eienaar of die persoon in beheer van die winkel daai dag en jy's weg. Nou kom jy voor 'n baie belangrike besluit, Jacques. Gaan jy bietjie meer tyd in die winkel spandeer om daai token te soek? Want as jy, elke winkel het een token. 'n Token beteken ons vat 15 minute van jou tyd af. So al kom jy derde en jy kan eers eindig. Maar gaan jy die tyd vat om te soek of gaan jy hardloop vir tyd? Ons weet nie, so dis groot besluite wat die mense gaan moet maak. En dan natuurlik, as jy nou alles klaar het en jy's terug by Anchor Creek, gaan Tanya, dametjie wat hierdie hele ding, die hoof dame is wat al hierdie harde werk doen, sy gaan dan vir julle 'n klein blokkie raaisel gee om klaar te maak. Maar dit is weer eens inligting oor die algemene besighede. Want dit is wat ons wil doen. Mense moet al hierdie fantastiese, ongelooflike aangename mense kom ontmoet. Want elke besigheid is nog iemand wat 'n lewe moet maak. Dis 'n waar. Kind het waarvoor hulle moet sorg, 'n huisie wat 'n rekening het. So ons wil eintlik maar net die algemene local businesses support local, want ons is lekker sodat hulle almal mekaar leer ken. Dan ook, soos ek sê, as hierdie hele ding nou klaar is, ons lekker pryse. Die besighede het fantastiese pryse geoffer vir die wenners en verloorders. So daar's ietsie vir almal. En dan natuurlik vir daai, ons weet in ons hedendaagse moderne tyd is daar soms 'n jeug wat nie 'n pappa het nie. Ons het 'n Rent a Dad program, hier 'n pa program. Daar's 'n paar pappas wat gesê het hulle het 'n spasie vir nog 'n jeug om in te val by hulle. My man is een van hulle. Ek en hy en Amoretjie gaan die ding doen. So sê hulle, as daar nog iemand is, sê net, luister, is hier 'n pa wat nog 'n jongeling. Jy gaan sit hulle net saam met die span in en hulle kan ook die geleentheid hê om bietjie rond te hardloop soos 'n mal af te hoender en dieselfde tyd 'n snack te eet. En dan ja, die 26ste Junie het ek ook die St Peter's Church hier by my vir 'n sopaand en Margaret, julle gaan haar later dalk ontmoet. Sy doen vir ons die cabaret, song, entertainment, as jy dit so wil noem. 'n Dame met baie persoonlikheid. Nie dalk die lyf nie. As ek haar sien, wil ek haar net 'n peanut butter broodjie voer. Baie maar. Maar Margaret is 'n ongelooflike mens. Ek geniet haar verskriklik. Baie kunstig, musikaal aangelê. En dan het hulle nou die sopaand hier by my. Vyf verskillende soppe en baie persoonlikheid. En dan natuurlik die 4de Julie het ons ons eerste wine club. O, dit kan ek. Die wynklub is vir dames. Ag, Jy gaan inkom. Jy moet jou bottel wyn bring, jou eie keuse, want ek wil nie later hoor op Facebook my wyn was nie lekker nie. Ja. Ek het in elk geval mos nou nie. Papsak of ding. So sy bring haar eie wyn. Sy het 15 minute op die klok waar sy kan whine. Sy kan moan, maar as hy klok moet sy haar Daai nonsens. tipe wine. Ek het nou net gedink 15 minute om 'n papsak uit te drink in 15 minute of nee, jy gaan die ambulans moet Sy stap. gaan whine to drink, wine om te moan. Jy het net 15 minute. En dan natuurlik unwind. So dis waar ons WWW Wine Club vandaan kom. Die hele idee is, ons almal dink jy het probleme. Ons almal het probleme. Maar die oomblik as jy vir 15 minute lank moet luister hoe Sunny en Samantha moan, dan dink jy, nee, maar ek het mos glad nie probleme nie. Ek het eintlik, I'm living la vida loca, I'm living the life. Ek leef die lekker lewe. So ja, dis hoekom ons die wine club wil begin. Dat mense bietjie net gaan waardering toon vir hulle eie probleme. Ja, dit maak sin. En soos ek sê, ons sal dit een keer 'n maand doen vir dames in nood. Terapie is duur, mensies. Dis tyd dat ons saam staan en geld spaar. Hoorie nou maar, wat het julle vir die manne dan? Ons werk in ietsie vir die manne ook, 'n BBB. Blackjack. Dit is 'n blackjack bier en baie vrede. Baie vrede, baie vrede. Kan 'n braai inwerk. Hoorie? Dit ons kyk kaarte aand het ons nogal so half in gedagte. Waar hulle kan wegbreek. Maar ons werk nogal bietjie aan die tierlantjies. Ek vind nogal bietjie uit by die mans in die gemeenskap. Wat wil hulle hê? Die vrouens het klaar gepraat, so ek moet met hulle begin. Okay. Vrouens praat altyd eers en dis baie dankie. Dit was wel lekker om jou te ontmoet. Ek moet sê jou kan ek nou sê jou naam het jou baie goed vooruit geloop. En dit wat ek kom vind het, is presies dit wat ek gehoor het. So dis ek moet jou net nog gevra het, hoeveel van daai produkte gebruik jy voor jy daai deur oopsluit? As jy vir geen van dit gebruik voor jy die deur oopsluit, moet asseblief nie begin nie. Dan gaan ons nie meer jou kan huis op. Weet jy wat? En dis die lekker ding daarvan. Ek wil vir jou sê, as ek mense ontmoet, dan sien ek ware persoonlikheid. Hulle hoef nie van daai goed te gebruik om persoonlikheid te kry nie. Dis so. Maar as jy Party mense moet net. Man, ek dink is die Nederlanders, ek vermoed, ek praat onder korreksie. Ek dink dis die Nederlanders wat sê ek is gemoedsbetaken vir depressie. Ek dink nie almal van ons het dit nie. Ons dink ons Ons dink ons het. Ons moet net ons bietjie ons leefstyl verander. Bietjie meer slaap, bietjie meer lag en soms oplossings probeer sien en minder probleme. Dis waar. So ja, as ek vir jou mag vra, as jy ooit kinderstories van my hoor, glo dit, maal dit met 10. Ek hou daarvan om dinge van myself te hoor. Hy kan boeke skryf, man. Nou ja, julle. So sê Chrissy hierso van 'n Green Candy. Cool Calm Candy. Baie dankie vir die gesels. Dankie Jacques vir julle. Plesier. Op toer deur die Arisa se beeldskone vlaktes, pad langs onder Afrika se eindelose lug, besoek ons vergete klein ou dorpies, herleef saam met ons hul geskiedenis en kuns. Pad langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Spore ontvou waar krimme tartbome staan, besienswaardighede blink in elke sonnestraal. Elke nuwe myl bring onvertelde stories in hierdie land vol van skoonheid en euforie. Pad langs deur die Arisa reis ons voort, of volg ons op YouTube en Facebook ook, of luister op die radio na ons groot verhaal. Ons vertel vir jou in jou eie moedertaal. Saam ontdek ons baie nuut, ons reis is wyd, ons harte vry. Elke dorp het 'n lied wat fluister stories wat